Goeiemôre op hierdie heerlike woensdagoggend. Ons dink volgens so 'n bietjie verder hoe ons deur Jesus se oë na hom, na myself en na die wêreld kan kyk. Die instrument waaroor ek volgens wil praat wat Jesus vir my en vir jou gee, is die mikroskoop. En jy weet toch wat doen ons met 'n mikroskoop? Ons kyk eintlik na die verborgde dinge. Die dinge wat ek en jy nie sommer met die oog kan raak sien nie. En daarvoor gee Jesus ook vir my en vir jou 'n mikroskoop. Om die klein dingetjies raak te sien. Om die klein dingetjies te waardeer. Om te weet, as daar nie klein dingetjies was nie, sou ons ook nie met die groot dinge kon saamleef nie. 'N besondere teksvers en ek wil dit graag vir die oggend vir jou lees uit Sagaria 4 vers 10 as die profeet Sagaria sê: Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Die mense sal bly wees wanneer hulle sien Seribabel gaan aan met die bouwerk. Daar die sewe oë op die klip voor Joshua is die oë van die Here wat oor die hele wêreld kyk. Hoor wat sê Sagaria? Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. En dan gebruik hy hierdie simboliek, laat ons amper dink aan openbaring van die sewe oë op die klip. En dan sien hy dis hoe God die wêreld raak sien. Elke klein dingetjie. God wil volgende hê dat ek en jy ook met ons mikroskope in diepte sal kyk. Nie net oppervlakkig die groot dinge sal raak sien nie. Maar elke klein dingetjie in ons lewe. Dink 'n bietjie wat skryf Paulus in Efesiërs 3. Ek lees daar in vers 9. Ek moet aan almal bekend maak hoe God, die skepper van alle dinge, nou sy verborgde plan uitvoer, nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het. En daarom gee die Here ook vir my en vir jou die mikroskoop van die Bybel, dat ek en jy kan inkyk in die hart van God, 'n vaderhart wat omgee, wat versorg, 'n vaderhart wat besonder lief is vir sy wêreld en ook vir jou. God wil hê ek en jy moet in diepte kyk. Ons moet die klein dingetjies raak sien. Klein dingetjies wat God elke dag vir jou doen. Soms maar 'n geringe dingetjie dat jy net betyds kan wees, dat jy kan opstaan, dat jy kan eet, dat jy kan beweeg. Onthou Sagaria wat jy oproep om te sê, moenie die dag van klein dingetjies vergeet nie. Kyk 'n slag deur jou eie mikroskoop na jouself, hoe jy met klein dingetjies besig is, omdat die Here vir jou die geleentheid gee, om ook klein dingetjies in jou lewe te doen. Kyk na mense rondom jou. Soms dink jy hulle so klein dat jy hulle nie hoef raak te sien nie. God wil hê ek en jy moet ook in diepte kyk na mense rondom ons. Dat ons ook hulle sal raak sien, selfs al dink ons hulle is van die geringstes. God help ons om in diepte te kyk, ook na die klein dingetjies van sy skepping, van sy natuur. Dink maar aan die spreuke woord wat sê, gaan na die klein muurtjie toe, en kyk hoe hy werk, en word wys. God leer ons om deur sy oë, ook die klein dingetjies, elke dag raak te sien. Kom ons vra die Here om vanoggend, vandag, die res van ons lewe te help, dat ek en jy ook die klein dingetjies sal raak sien. Here, as Sagaria ons oproep om te sê, moenie die klein dingetjies vergeet nie, help my Here om vandag na u, na myself, na die mense rondom my en om na die wêreld te kyk en dankbaar te wees wanneer ek elke klein dingetjie raak sien. Amen.